Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdagoggend en baie dankie dat ek met julle 'n woord kan deel vandag. Nou, ons is almal baie keer bang as iemand ons dreig of as iemand sê ek gaan jou doodmaak of ek gaan jou baie seermaak en al daai goedjies. Ons is bang en dan laat ons maar partykeer dat hulle oor ons loop of dat daai persoon sy sin of haar sin kry omdat ons vrees het. Maar kind van God, ek lees 2 Kronieke 32 raak, vers 8, waar daar staan dat by hulle is vleeslike magte, maar by ons is God. En dit wil vir my sê dat ons vrees te vinnig, dit wat op aarde is, maar God wat met ons is. Hoekom vrees ons dan? Uit menslikheid? Ja, dit is so. Maar tog diep binne in ons weet ons dat groter is God wat in ons is as dit wat in die wêreld is. God wil vir jou veg, kind van God. God wil saam met jou hierdie geveg wat jy so in die gesig staar, wil hy saam met jou veg. En wanneer jy moeg word, wanneer jy swak word, sal God vir jou verder veg. Dit kan jy verder lees in vers 8. En die mense wat saam met koning Hiskia was, dit was vir hulle bemoedigend. So mag hierdie woord vir jou ook vandag bemoedig, dat jy weet, dat al is daar soveel dinge wat jou bang maak, weet net, God is met jou, en hy sal saam met jou, hierdie stryd wat jy veg, sal hy saam met jou veg. Jy is nie alleen nie, jy sal nie alleen wees nie. So kom ons hou op om onnodiglik te vrees vir dinge wat geen mag oor ons het nie. Maar ons weet dat met God by ons kan ons berge versit, kan ons oor 'n muur spring en kan ons 'n bendestorm loop. Maak seker dat God is die een wat aan jou kant is. Nie wêreldse magte nie, maar God en sy engele alleenlik. Kom ek bid vir ons, Here. Baie, baie dankie dat ons kan weet, liewe Here, met U wat by ons is, met U wat vir ons is, het ons nie nodig om te vrees nie. Sal ons in oorwinning staan, sal ons oorwinnaars wees. Ek bid dit vir my boetie en my sissa, liewe Here, dat hulle sal weet, U en net U alleen sal die geveg saam met hulle, vir hulle en met hulle veg. In Jesus Christus naam. Amen en amen.